Once you make the decision to move on, don't look back. Your destiny will never be found in the rearview mirror. Genesis 19 vers 23 tot 26. Net toe die son opkom, het Lot in Soar aangekom. Toe het die Here swael en vuur van hom af uit die hemel uit laat reën op Sodom en Gomorra. En God het die stede en die hele vlakte verwoes en al hulle inwoners om die lewe gebring. Selfs die plante in die omgewing is uitgeroei. Lot se vrou het omgekyk en sy het in 'n soutpilaar verander. By geleentheid het 'n klein mannetjie saam met sy oupa op die trekker gery terwyl hulle geploeg het. So met 'n frons op die voorkop het hy vir oupa gevra: "Oupa, hoe kry oupa dit reg om so reguit te ploeg?" Oupa het so lekker wyd geglimlag en vir hom gesê: "My seun, jy sien, oupa kry daar aan die ander kant van die land 'n vaste punt. Dan kyk oupa terwyl oupa ploeg reguit na daai vaste punt toe, daai ding wat oupa kan sien aan die ander kant van die land. En as oupa dan aan die ander kant van die land kom dan en mens kyk so terug, dan kan 'n mens sien jy het so reguit sooi geploeg. Maar eendag het oupa ook so gekyk na 'n ding daar aan die ander kant van die land en toe oupa aan die ander kant kom, toe sien oupa dit was 'n koei wat geloop en wei het en toe oupa so terugkyk, toe het hy soos 'n hond se agterpoot geploeg." Ja, jy weet, dit is dit waarop ek en jy fokus wat bepaal waar ons gaan uitkom en hoe ons daarby gaan uitkom. Die kuns van die lewe is om klaar te maak met die verlede. Hulle noem dit ons maak die sirkeltjies toe. Jy kry closure. Soos wat ek en jy reg in die begin vir mekaar gesê het, is daar nie een mens wat lewe vandag wat kan sê daar was ook nie swael en vuur in sy verlede nie. Daar was dit ek en jy wat die vuurhoutjie iewers ingedruk het op plekke waar ons nie moes nie. Verhoudings wat skeef geloop het, ander seer kry dinge wat ek en jy dalk aan ander gedoen het. Maar meeste van ons loop vandag met die brandmerke van ander mense op ons lywe. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy moet verstaan, ons kan nie effektief saam met God die pad stap voordat ons nie bereid is om daardie letsels na God toe te vat sodat hy deur sy Gees ons kan heel maak nie. Die realiteit van die lewe is, hoe meer issues jy het, hoe moeiliker is verhoudings. Hoe meer jy werk aan jou issues en jouself uitsorteer, hoe makliker word jou verhoudings met God, met ander mense, met alles rondom jou. You'll never see all the awesome things ahead of you if you keep looking at all the bad things behind you. Sometimes you just have to turn around, give a little smile, throw the match and burn that bridge. Live, learn and don't look back.